eerste, my opskrif is die volgende. Eenheid met die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Eenheid met die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ek wil begin met die volgende skrif en dan het 'n bietjie grond lê. Johannes 15, blaai vir my soen toe, ek gaan so 'n bietjie spring. Die ouens stel by die rekenaar om maar wakker wees. Johannes 15, 7. As ek na kerk kyk vandag en na Christene vandag kyk en ek kyk na die woord, dan sien ek nie noodwendig dieselfde prentjie nie. En ek veralgemeen nou, verskoon my daarvoor, maar dis algemeen. Dis eintlik maar by meeste van ons. Hoor gou hier. As jy in my bly en my woord in julle, hoor gou wat sê hy sê Jesus sê so, as jy in my bly en my woord in julle. Sê die volgende, hy sê, sal, hy sê nie dan nie, hy sê, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry. Nou baie keer doen ons die volgende, ons sê ja, jy sê ek hoor jou, maar daai is net geestelike goedjies, en is net as dit die Here se wil is, en is net as dit klaar daar, verstaan, jy het soveel verskonings, om actually buite dit te kom, dat jy nie die Here se hand op jou lewe sien nie. Jy het 40 verskonings om dit weg te redeneer en te sê, ja, maar is seker dit, in plaas van net stil te bly en te sê, Here, daar moet 'n rede wees, hoekom is die hand nie so intens op my lewe, dat ek die bonatuurlike vloei van die hand sien, dat ek die koninkryk sien manifesteer, dat wanneer ek bid, kom het actually in vervulling. Nou is jy wakker. Ek wil jou kom uitdaag volgende. Ek sit by die Here en hy begin hierdie week my gesels oor hierdie boodskap en hy sê een rede. So ek gaan dit nie moeilik maak nie. Die grootste rede hoekom jy nie die volheid van die Here sien manifesteer in jou lewe nie, is een rede. Jy het 'n ander visie as wat die Here het. Skus, die lig is in my oë. Ek kan nie sien hoeveel mense daar is nie. Dit is baie stil. Wie die sterkste visie in die heelal, of kom ons sê, wie die sterkste eenheid in die heelal? God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Hulle het so sterk eenheid dat hulle een is. Dat daar nie 'n verskil is tussen hulle. Daar's een, verskillende, ek weet nie te veel in dit ingaan nie, maar verskillende funksies, maar hulle word geroep as een. Nou hier is my vraag, en ek wil jy moet dink oor vandag, hierdie moet jou wakker hou vanaand. Jy moet vanmiddag as jy jou choppie braai, moet jy vergeet om hom om te draai, so pla hierdie boodskap jou. Nou, vir 'n boerseun dat iets om pla, moet hy regtig om pla, verstaan? Die Here wys my, amper 3, het van sy visioen gewys hierdie week, terwyl ek besig om te bid, en hy wys my 3 verskillende kanale, en sê is God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, maar hy wys my hulle is een. Dan kom hy in Johannes 15, wat ons vandag gaan doen, in Johannes 17, ons gaan dit deurtrap. En hy sê die volgende, hy sê, as jy in my is, vra net wat jy wil. Okay, vra wat jy wil. Ja, en dit moet gelyk wees met sy hart, en ek verstaan dit alles. En hy sê, maar die verskil is, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees het 'n visie. Daar's 'n visie wat hulle het, daar's 'n eenheid wat hulle het rondom iets wat hulle wil doen, en sodra jy in daai eenheid inkom, jy is sy kind, en jy het 'n ander visie, gaan jy nie die volheid van daai manifestasie op jou lewe voel nie. Dis nie rocket science nie, ens. Dis regtig nie moeilik nie. Twee visies bring wat? Divisie. Twee koppe is 'n draak. Denk jy regtig, as God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, 'n visie het tussen hulle, en jy kom in as sy kind, en jy het 'n ander visie, dat jy gaan die volheid van hom voel in jou lewe. Nee, jy gaan kindskap hê, maar hy gaan nie op jou rus nie. Jy gaan nie sy hand voel nie, jy gaan nie,
Miskien moet ons daai stukkie die Bybel uithaal, want dit lyk my het ons van julle wat dit so 'n bietjie vind. Nie in die kerk nie. Kom ons gaan aan. Ek gaan super mooi wees met julle vanoggend, hoor. Regtig, dit gaan vir jou 'n gemaklike, ongemaklike diens wees, maar met soveel liefde. Ek wil gou daar aangaan en ek wil 'n paar goed vir julle uithaal. Hoor gou die volgende beloftes, vers 5. Ou selfde stuk, 15 vers 5, hoor hierson. Ek is die wynstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Wie wat doen, hy sê, ek is die wynstok, so vaardig, hy sê, niks anders nie, die wêreld is nie die wynstok nie, jou gesin is nie die wynstok nie, van die girls wat so baie na aan hulle ma's is, dis awesome, ek het ook so vrou, jou ma is nie die wynstok nie, van die manne wat na aan hulle pa's is, dis awesome, ek, my pa's is my beste vriende, hy is nie die wynstok nie, God is, die ekonomie is nie die wynstok nie, die president is nie die wynstok, My vraag is net, as jy in die wynstok is, dieselfde visie as God, wat gebeur sy? Hy sê die volgende, ek is die wynstok, jy is die loot, jy is in my. Selfde visie as ek, nie jou eie visie nie. Wie in my bly, en ek in hom. Wie in? My bly, en ek in hom. Hy dra veel vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. Kerk, ek wil jou eerlik vra, en ek wil jy moet dink daaroor, jy weet of die hand van die Here op jou lewe is of nie. Ek praat nie van gered nie, julle almal is gered, hoop ek. Chinees nie, ons moet regtig praat. Julle almal is sy kinders, julle almal is sy eiendom, maar as 'n verskil teen, volg jou eie kop, in jou eie hart, en sê, Here, ek is in u, ek is in u geënt, Here, ek wil net 'n kanaal wees vir u, wat doen ons? As jy op daai plek is, wat gebeur? Vra wat jy wil, my kind, en kyk hoe doen ek dit. Jy sal veel vrug dra. Veel vrug. Nie vrug hier nou en dan as jy sondag in die kerk kom nie, veel vrug. Amen. Ek wil jy bykie invat volgend, is dit ok? Hoor die volgende een, vers 4. 5 het ek vir julle gedeel. 11. Gaan net af na 11, en ons gaan nou hierdie hele stuk deurgaan. Dit het ek vir julle gesê, dat julle my blydskap in julle kan bly, en julle blydskap volkome kan, weet volkome blydskap op die oomblik? Ek weet, dit is lekker hier, maar wees eerlik met jouself. In jou lewe het jy volkome blydskap jy of nie. Voel jy dat ten spyte van wat rondom jou aangaan, daar's 'n fontein wat van blydskap in jou wat net nie gebreek kan word nie. As dit nie is nie, wat is jou visie? En wat is jy ingeënt? Is jy in jou werk ingeënt? Iemand sê nou vir my, JC, hoe het jy dit gemaak as 'n student, bybelskoolstudent? Want ek het die storie gedeel van my ouers wat nie finansieel baie sterk was nie. Ek sê vir hom, ek het alles gedoen, van plumbing, tot karre verkoop, tot watersisteme, tot wildsvleis verkoop, tot vleis, ek het alles gedoen, maar my fokus, my visie was een ding, God se hart. Ek het letterlik, baie keer, nog buitenkant iets gedoen, 'n kar verkoop, dan stap ek in en dan bedien ek by die volgende plek. Alles rondom dit het nie vir my getel nie, ek was nie in dit ingeënt nie, ek het een visie gehad, Lord, let your kingdom come, Lord, let your will be done, as it is in heaven, let it be on earth. Sê dat kai? Ek wil jy moet dink, maar moet nie net dink nie, ek wil jy moet voel, moet nie net voel nie, maar sien hoe gaan het rondom jou, en maak 'n keuse vandag en sê, is ek rarig besig met Godse visie of my eie visie? Kom ons gaan aan. 1 Korintiërs 6, gaan gaan vir sien toe.
O, kom ek vertel in my droom eers. Dit is baie cool. Ek lê by ek sit deur die aand chat ek met die Here en ek sê Here, hierdie boodskap is intens. Gee net vir my nog ietsie. Wys net vir my nog ietsie. Nou kyk, Jesus, hier het my geruk. In my droom staan ek voor 'n kerk en dis groot. Dis so ver as te kyk as dit mense. Maar ek besef toe dis nie my kerk nie. En ek besef toe ek is in 'n massiewe tradisionele plek van ons drie ander leraars, maar dis baie tradisioneel. Ek kan reg rondom jou sien hierdie is tradisioneel. Ek het nogal 'n T-shirt en 'n jean aangehad en ek was baie uit. Ek staan om my T-shirt en my jean en ek is so, "Sara, dis so lekker," en ek kyk rondom my, ek tog. En hier roep die drie leraars my vorentoe. En hulle sê ons wil net vir JC van Rooyen wat ons vanoggend bedien, net welkom sê in die plek. En dadelik voel ek die Here drop twee goed in my gees. Hy sê my seun en die gemeente was eintlik julle. Dit wat ek in die gees riem gesien het, was eintlik tradisie. Die ou wat jou uit dit uit moes lei was ek. Baie keer as gevolg van jou hele lewe van tradisie, ek doen 'n ding so, het jy 'n ander visie as wat die Here het. En ek moet jou boodskap uit daai tradisie uit. Want ek was klaar op 'n plek waar al vernuwing rondom my was. Wat was vernuwing? Kyk, die hand van die Here is op my. Ek bid nie eens meer vir goed nie, die Here doen dit. Ek journey net saam met hom en skielik begin dit manifesteer reg rondom my. Maar hoor gou mooi, my vraag is vandag, wat is die tradisie wat jou hart en jou gedagtes vashou? Hoe dink jy oor kerk? Hoe dink jy oor ministry? Hoe dink jy oor die Here? Een groot ding wat baie keer in ons harte vaszit, en ek gaan dit nou uit mekaar uittrek en vir jou wys, is die woord van God. Nee, die woord van God. Wat glo ons in lewende woord? Die woord van God is die finale gesag van God. Jy vat nie weg nie en jy sit nie by nie. Dis nie 'n slim ou wat 'n paar storieetjies geskryf het by mekaar en ja, daar's van die goed wat, ag, weet jy, daai's baie oud, dis net 'n great story. Ek gaan baie emosioneel raak oor, so ek gaan nie my kommentaar uitlei op dit nie. Nee, ou maat, as die woord van God sê, 'n ding is wit, dan is dit wit. Of jy dink dis pink, groen of swart, ek gee nie om nie, jy's verkeerd. Of jy dink ons van die boeke in die Bybel, wat 'n pragtige psalm was, wat geskryf is en is so oulik, maar is nie van toepassing verby nie, jy's van die pad af, kom in lyn. As ons nie sê, God se woord is die finale gesag in ons lewe. As die woord 'n ding vas, maar oe, daar's die tradisie begin klaar 'n bietjie opstaan in jou, daar's van julle wat klaar so begin sit en kom oor jou, ek praat met jou, dis jy wat in lyn moet kom, of jy gaan nie God se hand voel nie. Amen. Boere, as jy jou handjies kruis en jou oogies rol, stap ek na jou toe en ek preek met jou spesifiek, ek sal langs jou staan en preek die hele oggend. Ek beloof jou, ek is 'n man van my woord, ek sal dit doen. Ek sal by jou gaan staan as jou arms gekruis is en ek sal die hele tyd van hier af die boodskap deel. Nee, want ek het jou so lief. Hoor my volgend. Okay. Dit is baie interessant hoe die Here kom en hy gee vir my Johannes 17 en Johannes 17 raak hy al hierdie aspekte aan. Kan ons deur Johannes 17 gaan? En as ons terug gaan Johannes 15 toe? Ons nog by Korintiërs. Kyk, kom doen gou Korintiërs, 1 Korintiërs 6. Gooi gou daar op die bord, 1 Korintiërs 6. Maar wie die Here aanhang, is een in gees met hom. Wie die Here? Wie die Here? So in jou manier en in jou denke hang jy die Here aan of hang jy jouself aan? As hy sê ding is so, is dit regtig so of is jy die slim Afrikaanse boerseun vrou wat oor dit word redeneer? Nee, maar kat, dit kan nie diep nee, dit kan nie wees nie, want ek sien dit nie. Jy sien dit nie want jy's nie een met hom nie. Jy het nie dieselfde visie as hy nie. Jy's dalk een met hom, maar jou visie is jou visie of jou visie wat gevorm is deur jare se ongelooflike skewe teologie, deur ouens wat dink hulle slimmer as wat hulle regtig is. Come on, kerk.
Hierdie is vir die Here ongelooflik belangrik. Klomp van my leiers lê siek in die bed. Daar's so golf wat teen hierdie ding kom dat die Here my in die middel van die aand wakker maak met 'n droom en sê, "You bring it, boetjie." Jy moet hierdie ouens uit dit uitvat. Come on. Volgende Johannes 2 vers 6. Ag 1 Johannes 2 vers 6. Ek wil net hierdie 3 vinnig deurgaan. Hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel soos hy gewandel. Wag, moenie daai in wys nie, vat hom weg. Die kerk gaan regtig kwaai roks ons daai in deel. As jy in hom is, sal jy wandel soos hy gewandel het. Wie praat dit daarvan? Jesus. Jesus. Hy sal wandel soos Jesus gewandel het. So wat het Jesus gedoen? Daai moet net deur jou kop gaan. As jy in hom is en hy in jou, die uitvloei sal wat wees? Jesus. Die manier hoe hy gewandel het. Hoe het hy gewandel? Wat het gedeur deur sy lewe? Wat het gemanifesteer deur sy lewe? Nee, JC, yes, ek praat nou reg met 'n leraar wat super tradisioneel is en hy sê vir my, maar die wonderwerke was net vir die boek van Handelinge. Was dit net in die begin, was om die kerkie te begin, die kerk te begin, tog ek kerkie jou. Here, help hom! Meneer fout maak nie, jy glo dit ook baie keer. In jou hart en in jou wese, wanneer jy baie siek ou verby stap, is jy soos, En dan kom 'n ongelooflike harde stem op in jou hart, en dan sê jy, shut up, Jaycee, ek gaan nie bid nie, shut up. En het helpoekie sê, word stil in Jesus naam, want is nie duivel nie, dis ek. Wat hier die gees van die Here praat. Ouens, kerk, word skit wakker. Ok, asseblief. Dis skrif, dis in konteks, dis wat die Here sê. Dis nie pie in the sky nie. Hoe werk sonde? Wanneer verduidelik 'n mooi ding gister in Romeine, en hy gesels oor, dit begin eerste met 'n plek waar jy nie glo dit wat die woord sê nie. Tweede, ooreed jy jouself dat dit okay is om te doen wat jy wil doen, en derde, eindig dit in sonde. Volgende stuk. Johannes 3 vers 24, gooi hom gou vir my daarop, ek wil by die ander stuk kom. En hy wat sy gebooie bewaar, sy Ag, hier is 'n lekker oggend. Hy wat sy gebooie? Sy gebooie? OK. Hy wat sy gebooie bewaar, bly in hom en hy in. En hieraan weet ons dat hy in ons bly aan die gees wat hy in ons gegee het. OK, so kerk. Ek wil elke ou kyk in my oë. As jy God se gebooie nie bewaar nie en ons begin sê it's not true, beloof ek jou, die Here gaan nie deur jou manifesteer nie en wat gaan volgende gebeur? Jy gaan totaal in 'n verkeerde rigting gaan. Maar waarvoor moet ons staan? Sy woord is vas, sy gebooie is vas. OK. As ons daaraan vashou, wat sê hy? Ek bly in jou. En my gees sal deur jou manifesteer, my hand sal op jou lê, jy sal veel vrug dra. Wie soek God se bonatuurlike koninkryk in jou lewe? Ha? Here, die wat sy hande nie opgaan nie, skiep hulle, die ander, dankie. Nee, ernstig. As jy sit en nee, maar Here los hom. Die ander, yes, laat dit reën. Ouens, dis op so 'n punt dat ek vra die Here nie meer vir finansies as ek in die moeilikheid is nie. Dit kom net. As daar dokterrekenings kom wat onverwag is of enigiets, man, dit kom net. Sy hand is daar, sy koninkryk hover oor my. Wat's meer belangrik as dit? Ha? Nou waar wil ek uitkom? Johannes 17, gaan vir my sien toe. Nou hier gaan dit lekker raak. Nou, kyk hoe begin hierdie stuk. Kyk hoe begin dit. Jesus, hierdie was my mooi.
Ek het vertel van die droom, nee, en ek het vertel van die droom wat die Here vir my gegee het en die prentjie wat hy gegee het van eenheid, ja. Hoor hierso, 1. Dit het Jesus gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê, Vader, ek is so wie gesels hierso? Met wie? Waar is nogal twee belangrike persona's? Hulle gesels oor jou, moet jy luister. Dit is nie Paulus wat 'n ding skryf nie, dit is net so belangrik, want dit is die Heilige Gees geïnspireer. Maar as Jesus direk met God praat en hy sê, Papa God, ek kyk in die hemel in, ek gesels met u, bla, en hy praat oor jou in dit, moet jy seker hierdie goed oopmaak, my moeder het altyd van gesê, en luister, vat noot, skryf dit neer, sê vir jouself, hier is seker die belangrikste stuk wat ek in my lewe gaan hoor, want het gaan oor my, en het was God die Vader, en Jesus wat direk met mekaar gepraat het, oor wie? Jou. Nie jou vrou nie, jou. Nee, nie jou kinders nie, jou. Kijk, hoor het sê hy. Dit het Jesus gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik die Seun, sodat die Seun u ook kan verheerlik. Ek gaan so afgaan na vers 15, jy kan die hele stuk gaan bestudeer. En nou, Vader, verheerlik my by u self, met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld was. In wat se posisie heers God nou? Ek wil kering goed in jou lewe vasmaak, dat jy die volheid van die Here in jou lewe kan vashê, of kan sien. In wat se posisie is God nou? Jesus, ekskuus. Regterhand van God. Waar? Alle gesag in hemel en aarde behoort aan wie? Jesus. Kom aan kerk, jy moet nou wakker wees. Jesus. As jy hierdie mis, gaan jy dalk die volgende 10 jaar nie snap nie, en jy gaan nie die Here se hand sien nie. Gryp dit, snap dit, maak dit vas. As ek jou kwaad maak, ek is so jammer, luister nog steeds. Okay. Ek het net so 'n persoonlikheid, ek maak die duivel ook die hele dag kwaad. Dis okay. Hoor gou mooi. So, ons as Christene, dis nie liewe Jesus nie, maar dis ook liewe Jesus. Dis die almagtige God wat heers aan die regterhand, dis Jesus, hy is almagtig, alle gesag in hemel en aarde is wie sin? Matteus 28, in sy naam. Alle gesag, JC, so het die duivel gesag, as hy sê al, behoort hy, sê hy al, alles, is in wie? Jesus. So jy as kind gaan van God, as Jesus in jou is, deur die Heilige Gees, wat is sy potensiaal is in jou? Alle gesag. Jesus is terug in die posisie wat hy was voor die aarde begin het, daai volkome heerlikheidsposisie. Maak dit sin? So uit wat uit redeneer jy? Uit daai plek uit. Amen. Ek hoor baie keer ouens hak vas by die lam wat geslag is. Hy's klaar geslag. Hy's nou die koning wat heers. Amen. Okay. Ons leer ons kinders ook liewe Jesus, kom oor dit. Okay. Dit is liewe Jesus, maar dis die koning van konings. Want wat sien hy? Hy sien so 'n liefdevolle ouetjie wat niks kan doen nie. Dit hak vas in hulle koppe partykeer. Ag liewe Jesus, die lammetjie wat geslag is. Maak jy, tot jy hak vast op by. Ons moet op die nuwe plek kom. Volgende, hoor het hy sê hy. Ses. Ek het die naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort. En u het hulle aan my gegee. En hulle het u woord, excuse, ek het gehoest al. Hulle het u woord, woord hulle het u onthou hierdie hele stuk in konteks gaan jy nou sien praat oor Jesus in jou Jesus met jou die Vader die Seun die Heilige Gees en jy wat een is dis waaroor hierdie hele stuk gaan maar waar begin het bewaar jy sy woord ja of nee vat jy sy woord soos dit is en sê dus Jesus ek voel die hemel bo julle luister net Dit is sy woord, dis klaar, dis gepraat, dis so dit is, en ek staan by dit, lewend of dood. In die tronk of buiten die tronk, I will stand with this.
Come on, kerk. Bewaar jy sy woord, ja of nee? Is sy woord jou finale gesag in jou lewe? Ja of nee? Okay, hou vas daaraan, jy gaan dit nodig hê in die toekoms. Ons gaan aan. 10. Skus, gaan van na 9:10. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat U my gegee het omdat hulle aan U behoort. Tweede ding wat ek wil hê moet verstaan is, aan wie behoort jy? God. Wie is die eienaar van jou? God. Hy het jou duur gekoop, so jou eerste redenasie is in watse posisie God is. Onthou, ek wil jy met die volheid van die koninkryk verstaan in jou, nê? So uit watse posisie uitredeneer jy? Jesus uit 'n almagtige posisie. Uit. Tweede is as jy 'n huis het, pragtig huis. Gaan jy die dak uitmekaar uitval, die geyser bars en jy los dit net. Die matte oplig en jy sê soos of jou eiendom is dit kosbaar vir jou. Is dit kosbaar vir jou? Hoe kosbaar is jy nie vir God nie? Hy gaan jy nie los as jy is nie. Hy gaan nie toelaat dat die winde jou verwoes nie. Hy gaan nie toelaat dat jy vernietig word nie. Maar hy gaan ook nie toelaat dat jy bly as jy is nie. Hy gaan maar 'n verfkuit oorsit. Sy dak roes gaan hom afval en 'n nuwe dak opsit. Dis nie gemaklik nie, maar dis awesome. Want hy wil die volheid van sy kapasiteit losmaak in jou. Amen. Volgende punt. En alles wat u en alles wat myne is, is uwe en wat uwe is, is myne en ek is in hulle verheerlik. Okay, kerk. Wie is die kanaal deur wie God verheerlik wil word? Moenie sê ons nie, want dan praat jy van almal. Sê deur my. Vat jou hand. Okay, as 'n ouer dit doen, klap hom op sy bors om dit vir hom te wys. Vir al die deur my ek hierdie vleiskas. Hy wil deur wie verheerlik word? Jou. Hoor wat sê Jesus hierso. Hy sê die awesome stuk. Hy sê en alles wat myne is, is uwe, is u se. En alles wat uwe is, is myne en ek is in hulle verheerlik. So wie is die kanaal deur wie God se verheerliking die wêreld moet ontmoet? Nee, JC, whatever ou. Jou. Jy. Maar wat moet ek jou kry? Dieselfde visie as God dat wat kan gebeur, hy deur jou kan vloei en jou kan gebruik actually. Nie jou eie visie nie, nie vier visies nie, maar God se visie. Maak dit sin? Kyk, kom ons gaan aan. Vers 11. En ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld en ek kom na u toe. Heilige Vader, bewaar in u naam die wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees net soos ons. Hy roep jou vir wat? Eenheid met God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Gees, is daar nie cool nie? Ha? Asseblief, net iemand, is daai awesome, ja of nee? Hoor gaat sy verder. 17. Hoor jy? Heilig hulle in u waarheid. U woord is die? Onthou die konteks hier, die konteks, alles gaan hier konstant vat jou terug na een met die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Jesus sê, heilig hulle, in u, u woord is die? Hoe waarheid het God se woord al in jou geword? Of as jy oop nog vir teologiese opinies, om jou op 'n plek te bring waar sy woord nie die waarheid meer is vandag nie. En sterkte vir jou lewe, jy gaan hemel toe, maar jy gaan nie die volheid van God op aarde sien nie, soos ons sien by baie plekke wat nie
sê God se woord is die waarheid nie. Hy beweeg nie. Hy beweeg net op wat? Hierdie kerngoed wat ek nou met jou deel. Maak dit sin? Volgende. Ag, kom ons gooi die appelkar om, Here. Soos U my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. Sê vir jou langs jou, jy's actually gestuur. Sê vir hom, hallo. Luister jy na JC? Jy's gestuur. Nee, JC, ek weet nie of ek Vrydag aand saam op 'n uitreik kan gaan nie, want jy weet dan, ek het my eie visie en dis 'n fliek vir vanaand. Nee, ons het al lankal met vriende genooi, pappa, jy kan nie gaan nie. Mama, klim. So op hierdie hoogtepunt, ons het 6 internasionale uitreike hierdie jaar. Van Malawi, reguit deur tot Zambië, tot Madagaskar, en elke Saterdag en Vrydag aand gaan die gestuurdes, dis nou julle, gaan ons op 'n uitreik en ons beweeg. Wees ek nog die vrug van die Here op sy lewe? Een met hom. Steek jou hand op, man. Yes, Here, U waarheid is awesome. Hulle kan eers stry met dit. Kom ons gaan aan. 19. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in die waarheid heilig kan word. Omdat ek nou gesê het, heilig. So die Here kom, baie keer sê iemand vir my, ek voel nie die hand van die Here nie, ek verstaan dit nie, en sê ek vir hom so, wanneer los die Here gepraat wat jy gesê het, nee. Hallo kerk, wanneer los, en hoor gemooi, hier is nie 'n uittrap boodskap nie, hier is 'n groei boodskap. Kan dalk dieselfde klink, maar is nie, ek probeer nie die kerk as prus leeg preek nie, ek bring nie die waarheid. Jy gaan eider in dit ingaan en die volheid van die Here beleef, of jy gaan sê, daai ou is regtig simpel, ek gaan 'n gemaklike kerk kry op 'n ander plek. Of jy kan nie bly en jy kan groei. Amen? Laat ek vir my punt af. Hoor gaan mooi. Jy het nie meer jou opinie nie. Ek wil jy moet dit weet, by die Here het jy nie meer jou opinie nie. Jy het die reg om lief te hê die dag toe jy hom aangeneem het, en dis dit. As die Here met jou praat oor 'n ding, dan kom jy in lyn en jy lê jouself neer. As hy sê, hierdie is nie meer van my af nie, my seun, dan drop jy dit soos 'n wat ook al, warm patat. OK, warm papbak voel vir my beter. Maar jy laat val om net nie, sê, Here, is OK. Jy het jou reg om reg te wees verloor die dag toe Jesus aangeneem het. Nou het jy net 'n reg om gehoorsaam te wees aan sy stem. Amen. Is van julle wat minder van julle wat saam my stem. 21, gaan vir af. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my glo. Nou, luister hier, 20. Dis jy, kerk. Hy het hier met die apostels gepraat, dan sê hy in 20, hy sê, ek bid nie net vir die apostels nie, maar ek bid vir elke koosan Griekie wat nade tot bekering kom. Hierdie alles praat ek met hulle ook, Here. Hoe meer in konteks soek jy dit, behalwe skrif op die muur wat brand en jy skrik jou boude af. Hallo? Hy praat hier met jou. OK, hy praat hier met jou. En hy sê, Jesus sê, Here, ek bid nie net vir hierdie disippels wat rondom my staan nie, maar elke ou wat nog in die toekoms deur hulle tot bekering gaan kom. En daar val die spotlight op jou, en alles wat boor het gesê het, het hy eintlik van jou ook gepraat. Dis nou die plek wat jy die mic drop en jy stap van die verhoog af en jy sê, Here, well done, goed gedoen. By ons drop ons nie mics nie. Want ons het headsets. Ok, 22. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat U my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Heerlikheid gegee. Ouens, hy het jou toevertrou met wat? Sy
Ok, die antwoord is heerlikheid. Sy, hy het vir jou gegee, en dan wat, dat jy een kan wees met hom, en dat sy heerlikheid die wêreld kan ontmoet, en allemaal kan sê, heerlikheid, wat was dit? Ja, dit was heerlikheid. Jy is reg. Jy is in die geest, sien ek net die engele gaan sê, woe, high five, JC, hy is goed, woe, woe, en jy allemaal sit hier, Man, jy. Koos gaan aan. My vrou is nie hier nie, so is niemand om my toom te hou volgend nie. 23. Ek in hulle. Jees, dat is mooi. U in my, so dat hulle volkome een kan wees. En dat die wêreld kan weet dat hulle, dat u my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos u my lief gehad het. Ek hoor gou mooi, dat die wêreld kan weet, dat u my gestuur het. So wat doen jy, in die plek van Here, ek hou vas in die woord, Here, ek laat toe dat u actually, hierdie harde kop van my skuif, Here, ek sal enig iets neerlee wat u wil, Here, ek is gehoorsaam om gestuur te word, Here, doen wat u wil deur my. Kry. Kom die Here en hy word verheerlik deur jou. Wie Jesus. My punt op dit is, waaroor gaan jou lewe? Is dit 'n plek van verheerliking vir Jesus? Of is dit 'n plek van verheerliking vir jou? As ek voel alles hartlik nie mooi nie, wat doen ek? Ek val op my gesig en ek sê, Here, word weer verheerlik. Here, hoe kan ek u verheerlik? Here, hoe kan ek u oplig? Jou hele wese moet gaan om hom op te lig. Om hom groot te maak in die situasie. In alles, siel, liggaam en gees. Kerk, die licht is baie skerp. Jy moet net sê, dit ek net hoor, jy is nog daar. Gewoonlik loop ons 30% uit, ons het 'n goeie oggend. Ek het die ander stuk klaar vir jou gelees. Uit Johannes 15 uit. Gaan gesien toe. Ok, skies, julle kan sien toe gaan, ek wil net gaan op die bord, die selfde stukkie Johannes 17:24, gewoon net gaan op die bord. Vader, hoor gaan wat sê Jesus, ek wil dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan. Ok, hier is goed. So wat doen ons? Al is Jesus in die hemel, sy Heilige Gees is op ons, en ons beweeg uit die plek uit van Jesus se heerlikheid wat deur ons vloei. Ok, sodat wat? Jy beweeg nie uit die aardse plek uit nie, maar uit die hemelse plek uit. Maak het sin, kerk? Iemand vra nouig vir my, hoekom gaan het so goed in die kerk? Want ons beweeg uit die hemelse plek uit. Wat doen ons? Op donderdag, die vier ouens wat saam met my bid, donderdag, baie dankie, die rest van julle, ons mis jou. Op donderdag bid ons profeties en ons hoor by die Here, Here, wat sê u in die hemel? Dan dit wat hy vir ons sê in ons gees, wat doen ons? Ons bid het af aarde toe. Wat gebeur op 'n Sondag, 'n Dinsdag, 'n Woensdag by die kerk? Het begin manifesteer oor ons. Verstaan jy, beweeg uit die hemelse plek uit, nie uit die aardse plek uit op nie. Wat doen ons? Chaos by jou huis. Mama bed, dis chaos. Daar beweeg jy van die aardse plek af hemel toe, nie van die hemelse plek af aarde toe nie. Hoor jy, kerk? Jy stap nie in die crusade in en jy bid eers en hoor by die Here, wat moet ek bid? Uit die hemelse plek uit en het manifesteer op aarde en dan is die oorwinning klaar jou nou as jy daar kom. Wat doen ons? Ons loop in die oorlog en dan is ons, Here, jy doen het verkeerd om. Amen. Is allemaal nog ok, 26. Gooi my ook al op my. En ek het u naam aan hulle bekend gemaak en sal dit bekend maak sodat die liefde waarmee u my lief gehad het in hulle kan wees en ek in hulle. Sê vir jou langs jou, Jesus, ek het jou lief. Op 'n Jesus manier. Kyk aan die kant toe, sê vir hom, Jesus is in my, Jesus, ek het jou lief.
Okay, so hy eindig met dit en hy sê dat sy liefde in ons kan wees en bekend kan word. En so ek hoop jy het elkeen van hierdie punte gaan neerskryf. Maak dit deel van jou lewe, journey rondom dit. Ruk dit in plek, man. Ruk jou ou self uit die pad, dit is boring. Okay, jy kan net so ver gaan met jou ou self. Maar as jy hierdie goed toepas, is hy in jou, sy hand is op jou en jy sal veel vrug dra. En die lekker ding is, partykeer vra ek goeders, partykeer vra ek nie eens goed nie, dit gebeur man. Ek dink al aan hom manifesteer dit. Hoekom? Ek verstaan hierdie beginsels. Amen.